Vir my is dit weer wonderlik om hierdie tyd van die jaar die Vaal Makuti te beleef. Dit is nogal 'n redelike storie om al die masjinerie hierso te kry elke jaar. So wat ons het hierso op demonstrasie is in die omgewing van 24 verskillende items. Dis nou selfaangedrewe masjiene met hulle implemente. En dan het ons nog so 6 of 7 van die statiese uitstalling. So dit vat 'n bietjie vooruitbeplanning om al die masjinerie hierso te kry. Van hulle is redelik nuut wat die tegnologie aanbetref en soms kry ons daai geleenthede waar ding inkom in Suid-Afrika en hulle moet so ver as Durban ry op na Vaal toe, maar dit is vir ons belangrik, want ons wil daai nuutste tegnologie vir ons boere in ons gemeenskap wys. En ek dink dit is wat Vaal eintlik uniek maak, is dis 'n kookpot van nuwe tegnologie wat ons kan wys aan ons kliënte. Jy weet, as ons kyk na net die personeellede wat hierso is, daar's oor die 40 van Elfgrie se personeellede wat self trekker bestuur, wat self hier is om met die kliënte te praat, wat kundig is en kenners is op hulle gebiede. En so vir ons is dit weer all systems go. Ons is baie bly ons is hierso weer vir Vaal 2024. Kyk, ek is nog altyd 'n liefhebber van 'n selfaangedrewe spuit. Ek het dit nog altyd baie na in my hart gevind, al die tegnologie wat daarin is. So ja, ek sal graag almal wil uitnooi om na die nuwe 6R reeks spuite te kom kyk met hulle ExactApply tegnologie en turn automation en al daai tipe goeders wat ons lank oor kan gesels, maar kom self en kom vind uit bietjie meer by ons.